waar sy. Okay, daar het ons hom. Ek weet nie hoe het hulle hierdie reg gekry daar onder by die vuur hier, hoor. Nee, ek dink hulle moes baie mooi werk. Dit ruik baie lekker. Right, kom ons begin sommer by span 1 sin. Interessant. Ek is sukkel nou met woorde wat ek nou ervaar hierson. Kom ons praat 'n bietjie tekstuur. Bietjie kleikerig en ek dink hy's dalk bietjie in die droë kant. Hy smaak ook 'n bietjie meer koek as wat hy melktert is. Hoe proe hy vir julle? Ek weet hy's 'n bietjie droog, 'n bietjie kleikerig, maar die smaak. Waar is 'n effens smelk van die melktert, daai sagte gedeelte? Daar is 'n effens. Maar ek dink is net 'n bietjie lank. Maar gaan ons oorgaan na span 2 sin. Hy het al reeds vir my 'n bietjie meer melktert daar soos wat hy. Effektief. Ja, bietjie meer melktertagtig. Hy het net nie daai dun kors wat jy verwag van 'n melktert om hom bymekaar te hou nie. Hoe gaan ons hierdie enetjie maak? As jy kyk na die twee verskillende spanne, dan is daar 'n duidelike verskil tussen 'n melktert en nie 'n melktert. Agter is dit wat jy sê. Ek kyk nou weer na span 2 se melktert wat in Engels praat hulle van 'n deconstructed melktert. En ek is baie seker ouma sou nooit 'n deconstructed melktert bedien het in vorige eras nie. So wat ek nou vir julle gaan vra is om net 1 punt uit 10 te skryf vir alles waaroor ons nou gepraat het. OK. Die punte is nou in. Ek dink ons het 'n wenner. Ek gaan nou die spanne inroep, maar ek wil hê jy moet asseblief gaan wegkruip want ek wil baie graag hulle reaksie sien as hulle jou weer vir die eerste keer sien. Gaan staan maar vir my daarso. Soet maak vlei. Noubees. Nonsense. Soet maak vlei en Noubees. Wat 'n dag agter die kospotte. Prof. Boer Antonius was een van ons beoordelaars vandag. Maar hy kan ook nie net alleen saam met my kom beoordeel nie. Ons het ook 'n baie spesiale gasbeoordelaar ingeroep. Kom ons asbief uit. Ons gasbeoordelaar. Net om vir julle ook te laat weet, nie een van hierdie twee, Arthur of Antonius, het geweet wie se disse hulle proe nie. So hulle het net geëet. Lekker geëet. Ek het dit geniet. Dit was my eerste bord kos gewees sedert ek begin. Die voorgereg was baie interessant gewees met die vegetariërs se uitgangspunt, maar die vleis was vir my die hoogtepunt. Baie lekker geëet. Nou maar goed, tyd vir die resultate, die uitslae. Onthou wat ons getoets het met die voorgeregronde was julle kreatiwiteit. Soetmaaksvlei se voorlegging en sousie en Noubees se smoortjievulsel was uit die boonste rakke. Die voorgeregronde was gewen deur Soetmaaksvlei. Yes. Ah, Daniela. Die hoofgeregronde het ek vir julle gesê ek het 'n eindproduk. Julle bepaal die proses. Soetmaaksvlei se vleis was geurig, maar te min. Noubees het oorgenoeg vleis en 'n diepte van smaak gehad. Die hoofgeregronde was gewen deur Noubees. Dit beteken alles het nou neergekom op julle nagereg. Die melktert. Dit was 'n baie moeilike besluit gewees. Op die ou einde het dit net daarop neergekom dat een melktert net meer soos 'n melktert geproe het. Dus die span wat vandag die wenner is, wat ook 'n lotte staar leekse uit sal ontvang, is Noubees. Mense, ek moet vir julle sê dit was regtig kop aan kop en was 'n baie baie moeilike besluit.